Loraine Maritz. Ek is in Oudtshoorn gebore. Ek het skool gegaan in Kroonstad in die Vrystaat. Daarvandaan het my ouers getrek Port Elizabeth toe. Ek het daar laerskool toe gegaan, hoërskool Pearson in Port Elizabeth en toe Bellville toe gekom waar ek gematrikuleer het. Daarvandaan is ek na die Universiteit van Stellenbosch wat ek 'n BA gedoen het met aardrykskunde of geografie soos dit genoem is, Afrikaans, Nederlands en geskiedenis. Ek het daarna die gewone HOD wat dit toe genoem is gedoen, die onderwysdiploma, wat vir my uiters frustrerend was en was 'n totale laagtepunt om my akademiese loopbaan te beëindig. En ek het altyd gedink ek wil nog iets gaan swat net om daai vervelige jaar uit my geheue uit te kry. Ek het wel gaan skool hou 'n paar jaar en daarna is ons Engeland toe. Maar ek het ook by die departement van buitelandse sake gewerk in die buiteland. Ek het by colleges klas gegee, by die Burger as 'n joernalis gewerk. Ek is tans 'n joernalis, skrywer vir reisartikels en ook 'n navorser. Toe my jongste seun skool toe is, het ek besluit nou gaan ek verder studeer en ek het my ingeskryf vir geskiedenishoneers by UNISA. En een jaar daar klaargemaak en die volgende jaar het ek dit op Stellenbosch klaargemaak. Ek het my direk daarna ingeskryf vir my meestersgraad wat gehandel het oor 'n Franse seevaarder, François Renier Dumini, wat in die 1780s na die Kaap toe gekom het. Ek het my M in 3 jaar afgehandel en ook besluit nooit ooit weer gaan ek navorsing doen op ou dokumente nie. Geen navorsing wat voor die tikmasjien was nie. So toe ek 'n onderwerp soek vir my doktoraal, het ek eerstens moderne onderwerp gesoek en ook iets met 'n politieke strekking. Die tyd wat ons in die buiteland gebly het, het ek as 'n baie apolitiese persoon baie bewus geraak van die onregte in Suid-Afrika. En politiek het my begin interesseer. So, toe ek begin soek vir 'n onderwerp, het ek uitgekom by die Mayeboye Instituut by die Universiteit van Wes-Kaapland. En die dokumente van die Women's National Coalition is aan my uitgewys. Nou, die Women's National Coalition is 'n organisasie wat gestig is in 1992 om vir vroue regte te beding. Dit was 'n ANC Women's League initiatief. Want toe daar begin is met die onderhandelinge vir die nuwe Suid-Afrika, het hierdie struggle vrouens besef dat hulle word deur die mans agtergelaat. Hulle wat so baie opgeoffer het. En hulle stig toe en hulle besluit toe om 'n organisasie te stig wat hulle alle vroue organisasies in Suid-Afrika uitnooi om deel te wees. Hulle doelwit was om vroue inligting van vrouens te versamel, van al hulle aspirasies, 'n dokument op te stel wat hulle 'n vroue handves sou noem en dat dit eintlik opgeneem sou word in die grondwet van die nuwe Suid-Afrika. Daar het meer as 100 organisasies aangesluit by die Women's National Coalition, waarvan 13 Afrikaner vroue organisasies was. Daai 13 organisasies het duisende Afrikaner vroue verteenwoordig. Maar deur net te blaai deur die dokumente, het ek baie gou besef dat die Afrikaner vrouens was daar, maar hulle het feitelik nie 'n rol gespeel nie. En dit het die onderwerp van my studie geword. Die heel belangrikste rede is dat Afrikaner vroue polities onkundig was. Daarteenoor was die swart vroue in die koalisie politieke swaargewigte. Hulle het jare se ondervinding gehad van 'n politieke stryd om te veg vir regte. Die sameroeper van die vrouekoalisie was byvoorbeeld Frenny Janwala, 'n formidabele vrou. So hier kom die Afrikaner vroue feitelik almal uit kultuurorganisasies. Soos die ATKV, Kontak, Dames Dinamiek. En hulle het hulle heeltemal uit hulle plek gevul. Die vraag wat mense aan vra is, hoekom was Afrikaner vroue dan so polities onkundig? En daar is heelwat redes waarvan ek net 'n paar sal noem. Eerstens is dit die rol van patriargie, waar mans vrouens willens en wetens miskien
nie so doelbewus nie, maar minderwaardig beskou wat politiek aanbetref. Dat die vrou nie haar stem oor politiek moet laat geld nie. En op daardie manier het mans vroue se vroulikheid beklemtoon. Daar is die voorbeeld van die ou minister van Finansies, Dr. Diederiks, wat onder andere so stelling gemaak het op 'n vergadering gesê het, mans werk met die verstandelike in die politieke terrein. Daarteenoor werk die vrou met die intuïtiewe en die gevoelslewe. So op daardie manier het hy eintlik amper vir die vrouens gesê hulle het nie verstand nie, maar dit nou daar gelaat. Die rol van die kerk het ook 'n rol gespeel. Afrikaner vroue was meestal Christene en in Timoteus en in Korintiërs spel Paulus dit baie duidelik dat vroue 'n mindere rol moet speel in gemeenskapsake. Hy sê vrouens moet swyg. Maar daar was ander sake ook gewees, onder andere die ekonomiese welvaart van die Afrikaner. Waarom moes hulle veg vir vroueregte? In hulle huis het hulle die taak gehad as volksmoeder, wat hulle kinders as Afrikaner kinders moes weerbaar maak. En hulle dit as hulle politiese rol gesien. Maar wat harde politiek aan betref, het hulle feitelik geen kennis gehad nie. 'N faktor was dat in die begin 90er jare was die Afrikaner sonder identiteit. Hulle het nie meer geweet wie hulle was nie en wat hulle voor moet staan en waarvoor hulle moet veg as hulle voor iets moet veg nie. Want in 86 het die NG Kerk bely dat apartheid, rasisme, 'n sonde is. In 86 het die Broederbond ook gesê dat diskriminasie moet uit die weg geruim word, anders te gaan die land in 'n oorlog wees. Toe val die kommunistiese regering in 1989 en de Klerk laat die ANC, die PAC en die kommuniste allemaal uit die tronk. So, daar was nie meer 'n vyand gewees nie en dit is die Afrikaner vrou wat by die vroue koalisie aangekom het. Toe hierdie vroue by die koalisie dus aankom, het hulle hierdie bagasie gehad van polities oningelig, onverantwoordelik, kan mens dit amper sê. Maar by die koalisie het hulle ook geweldige aanpassingsprobleme gehad. Die vergaderplekke, die vergaderstyl was vir hulle probleem. Hulle het vergader op plekke soos townships, wat gevaarlik was vir wit vroue om heen te gaan. Die tye was moeilik, dit was dikwel Sondag, laatmiddag. En die vergaderstyl was vir hulle moeilik geweest. Die konsensusstyl van besluitneming was vreemd vir die Afrikaner vrou, wat altyd beslissings geneem het met 'n meerderheidsstem. Die konsensusstyl was baie tydrowend geweest, want dit het ure en ure gevat voor 'n besluit deur meeste in die vergadering dan goedgekeur is. Afgesien daarvan het die Afrikaner vroue gevoel dat daar verhandigheid teenoor hulle was, dat die swart vrou hulle gesien het as beelddraers van apartheid. Alles was in Engels gewees, hulle Christelike sienswyses is geïgnoreer, want nooit is vergaderings met gebed geopend soos wat hulle altyd aangewoond was nie. Baie belangrike probleem was dat Afrikaner vroue leiers was eintlik 'n klein groepie wat by baie organisasies betrokke was. Toe hulle dus begin irriteerd raak en begin wegbly, het daar baie min vrouens agtergebly. 'N ander faktor is beperkte visie, dat daardie leiers nooit gedink het om besluitneming en kennis van die vrouekoalisie te laat afdeursyfer na die gewone lid nie. So jy sal dikwels hoor dat iemand van die ATKV sê, maar het nooit eers geweet, daar was 'n vrouekoalisie nie, want dit het alles net by die topstruktuur van die organisasies gebly. So, dit was 'n groot probleem. 'N kultuurverskille tussen swart en wit vroue was 'n geweldige irritasie. Die swart vroue se uitbundigheid was vir die wit vroue onvanpas en dit het selfs van die skenkers, Noorweërs en die Dene afgeskrik. En wat bekommerd was dat hulle geld moet skenk aan mense wat hulle op daardie luidruchtige manier gedra het. So wat het eintlik gebeur het, is dat die Afrikaner vrou was teenwoordig,
Sy was daar. Maar die emosionele sprong waar sy haar hart moes verander om werklik die swart vrou en die Women's Coalition te omhels, kon sy nie maak nie. Eerstens dink ek as die Afrikaner vroue meer polities kundig was, sou hulle meer assertief kon optree. Hulle sou aangedring het om spreekbeurte te kry en dan meer betrokke gewees het. As die ANC Women's League minder manipulerend en intimiderend gewees het, sou daar ook meer geleentheid gewees het vir ordentlike kommunikasie. As die vroue iets gedeel het, sê nou maar soos 'n moedersentriese gemeenskap, dat hulle as vrouens en as moeders iets gedeel het, maar die gebeure, die voorafgaande gebeure in die geskiedenis van Suid-Afrika het nog te vars gelê. Wit kinders, wit seuns is oor die grens gestuur en baie van hulle is doodgeskiet in die oorlog in Angola en op die grens. Daarteenoor is in die townships swart kinders doodgeskiet deur die polisie en wit polisie en wit soldate. So op daardie manier was dit vir hulle baie moeilik om raakpunte te kry. Ons praat ook van as daar 'n sisterhood tussen hulle was, dat hulle soos susters en vroue 'n gemeenskaplikheid gedeel het. Maar die verskille was te groot. Sosiaal, ekonomies en polities was die wit vrou en die swart vrou te ver verwyderd om regtig by mekaar uit te kom. So na my mening was dit onmoontlik dat hulle regtig daardie barriers kon afbreek waarna Frenny Jinbala verwys het. My doel met hierdie artikel was om aan te dui hoe 'n sekere groep, in hierdie geval die Afrikaner vroue, as gevolg van die bagasie wat hulle met hulle saamgebring het, 'n geleentheid laat verbygaan het om 'n bydrae te maak tot die nuwe Suid-Afrika, die nuwe bedeling, om 'n rol te speel en om respek terug te koop vir die Afrikaner. Dit is basies waaroor hierdie artikel gaan. En die Afrikaner vrou was ongelukkig uitgelewer aan haar verlede. Sy kon dit nie verander op daardie stadium nie. My, as uit 'n navorsingsoogpunt, was daar al navorsing gedoen oor die vroue koalisie, maar niemand het nog spesifieke groepe. In hierdie geval het ek die Afrikaner vrou gekies. Niemand het nog 'n spesifieke groep nagevors nie. Ja, ek het nou heeltemal wegbeweeg van politiek en vroueregte en ek kyk op die oomblik na die Italiaanse krygsgevangenes wat na Suid-Afrika gebring is tydens die Tweede Wêreldoorlog en spesifiek die groep wat naby George gevestig is. Dit was 'n groot groep, 'n elite korps wat soontoe gebring is om te help om die Oudeniqua pas te bou. Ek kyk spesifiek na die invloed wat hierdie groep gehad het op die George omgewing. Invloed, het hulle invloed gehad al dan nie. Die rede hoekom ek daarna kyk is dit dat dit 'n kamp was wat hulle vrylik kon beweeg. So hulle kon kom en gaan soos wat hulle wil en daar was definitiewe interaksie met die plaaslike gemeenskap. Ek doen hierdie artikel of navorsing hoofsaaklik deur die plaaslike koerante van die tyd te bestudeer.